2 Kronieke, hoofstuk 11. En toe Rehabiam in Jerusalem kom, het hy die huis van Juda en Benjamin 180.000 krijgshaftige jong manne by een laat kom om teen Israel oorlog te voer, om die koningskap vir Rehabiam terug te win. Maar die woord van die Here het tot Semaja, die man van God, gekom en gesê: Spreek met Rehabiam, die zoon van Salomo, die koning van Juda, en met die hele Israel in Juda en in Benjamin en sê: So spreek die Here. Julle mag nie optrek en teen julle broers oorlog voer nie. Julle moet omdraai, elk een na sy huis, want van my het hier die saak gekom. Hulle het toe geluister na die woorde van die Here en omgedraai sonder om teen Jerobeam op te trek. En Rehabiam het in Jerusalem gewoon en stede as vestings opgebou in Juda. Hy het namelijk Bethlehem opgebouw en Etam en Tekoa en Betsur en Sogo en Adulam en Gat en Maresa en Sif en Adoraim en Lagis en Aseka en Soria en Ayalon en Hebron, versterkte stede in Juda en in Benjamin. En hy het die vestings versterk en daarin bevelhebbers aangestel met voorrade voedsel en olie en wijn en in elkeen van die stede groot skulde en spiese, en hy het hulle uitermate versterk, en Juda en Benjamin het aan hom behoort. En die priesters en die leviete wat in die hele Israel was, het uit hulle hele grondgebied by hom gestaan, want die leviete het hulle weiveld en hulle besitting verlaat en na Juda en Jerusalem getrek, want Jerobeam en sy seuns het hulle verwerp, sodat hulle geen priesters van die Here meer kon wees nie. En hy het vir hom priesters aangestel vir die hoogtes en die veldduivels en die kalvers wat hy gemaak het. En agter hulle aan het uit al die stamme van Israel, die wat hulle hart daarop gerig het om die Here, die God van Israel, te soek, na Jerusalem gekom om aan die Here, die God van hulle vaders, te offer. En hulle het die koninkryk van Juda versterk en Rehabiam, die seun van Salomo, 3 jaar lang bemoedig. Want 3 jaar lang het hulle in die weg van David en van Salomo gewandel. En Rehabiam het Maglat, die dochter van Jerimot, die seun van David, en van Abiel, die dochter van Eliab, die seun van Isai, vir hom as vrou geneem. En sy het vir hom seuns gebaar, Jehus en Samaria en Saham. En na haar het hy Maaga, die dochter van Absalom, geneem, en sy het vir hom Abia en Attai en Sisa en Selomit gebaar. En Rehabiam het Maaga, die dochter van Absalom, liever gehad as al sy vrouwe en sy bijvrouwe. Hy het namelijk 18 vrouwe geneem en 60 bijvrouwe. En hy het die vader van 28 seuns en 60 dochters geword. En Rehabiam het Abia, die seun van Maaga, as hoof, as vors onder sy broers aangestel, want hy wou hom koning maak. En hy het verstandig gehandel en van al sy seuns versprei in al die streke van Juda en Benjamin, in al die versterkte stede, en aan hulle voedsel in oorvloed gegee, en 'n menigte vroue vir hulle gevra.